Schrijf je woorden op je grond, gooi maar jouw gevoelens rond. Je kan rechtig maar ver op binnenkom. Los jou wasem teen die ruit, en dan verf ons prentjies uit, as die druppels teen die venster afrol. Maar ek sien vir eers te keer weer lig, ek sien jou lig. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense wat nou saam die pad gaan kry. En los nou maar jou onsekerheid. Hier die mense dink dalk ons is mal, maar jy verstaan my. Loop een myl om te verstaan, ons kan hier een lewe maak. Ek het hier die ding, heel te mouwer ding. Raak ons slaaf, ek wat kon wees, ek sal alles prijs kon gee. Moes myself verloor om jou te kan vind. Maar ek sien vir eerste keer weer lig, ek sien jou lig. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense wat nou saam die pad gaan kry. En los nou maar jou onsekerheid. Hier die mense dink dalk ons is mal, maar jy verstaan my. Waar is alles heen, wat ons ooit gevrees het? Ons kon heel tyd soveel meer gevrees het. So ek skryf jou naam teen my mure uit. Ons is twee verlore mense, wat nou saam die pad gaan kry. Nou maar jou onsekerheid. Heel die mense dink dat ons is mal, maar jy verstaan my. Goeiemôre julle, hoop het gaan goed vandag. So ek wil die story vertel wat gebeur het op die 2 januari. Ek en my broer albei het hierdie groot liefde vir avontuur, vir plekke sien, ons hou van grondpadry. En ons het op die ingewing van die oomblik, en het dit regtig so gebeur, het ons besluit ons wil die Jimny vat en uitry. En het was so warm dag daai dag. Ek dink het was in Kleinmond self 30 grade. Daar was nie wind nie. Daar was nie wolk in die lug nie. En vir Kleinmond is dit te golf, is eintlik baie warm. En ons het uitgery op die Highlands pad. En op 'n stadium het ons teen die berg opgery. En daar was 'n pad wat geloop het teen die berg op, waar jy so langs die kraans gery het, waar jy letterlik aan jou regterkant, as jy afgekyk het, was het ver af, was regtig diep gewees. As jy daar afval, dan sal jy sekerlik omkom. En ons het so teen die kraans gery, ons het die mees wonderlikste uitsig gehad, oor die hele Highlands gedeelte, die Overberg. Ek dink mens kon self so ver gesien as Grabouw se gedeeltes.
En het was net so besonders die fynbos, die plante groei, die klanke wat ons gehoor het, die beeldmateriaal, alles wat ons gekry het daardie dag, ja, was net absoluut fantasties. Ons gaan so kort gedeelte met julle deel, en ja, ons hoop julle geniet het. Goed gaan.